Alright, we are 14 days in. Ons is al 14 dae besig met ons lockdown en tyd van alleen wees saam ons familie. En, maar ons is nog steeds in die gees verbind met mekaar. En ek wil graag vir jou hierdie gedeelte lees uit Psalm 103 vers 13 en 14. Soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. Want hy weet wat maaksel ons is, gedagtig dat ons net stof is. You see, God takes time with us. And he knows that we are mere dust. Ons is tydelike wesens, ek en jy. Hierdie aarde is nie ons finale stop nie. En dis hoekom hy sy teenwoordigheid oor ons kom uitspoel. Oor ons kom uitgooi. Dis hoekom hy sy teenwoordigheid deel maak van ons alledaagse bestaan. Because God realizes and knows that we are dust. Ek en jy het 'n kort bestaan in ons tydelike lewe. Mag ek en jy in hierdie werklikheid net besef dat God se teenwoordigheid is deel van ons. That for us that are temporary, vir ons wat net tydelik hier is. We wil praat van gras, ons is soos gras, ons is een dag hier en die volgende dag is ons weg. But as a good father, soos 'n goeie vader, versprei hy sy teenwoordigheid oor ons. Soos 'n goeie vader, ontferm hy homself oor ons. En mag jy vandag besef, vandag dag 14, 2 weke in, on this 14th day, 2 weeks in, that God sees you. Die Heer ken jou, hy weet van jou, en hy maak sy teenwoordigheid deel van jou bestaan. Mag jy dit vandag opnuut besef, hy is 'n goeie vader. Daar is hy liedjie ook, good, good father. Mag dit vandag jou deel wees, dat jy weet, God sy teenwoordigheid is saam met my. Kom ons bid. Father, thank you for your presence, and as a good father, your presence is made known in our being, because we are mere dust. Ons bestaan is so vinnig, maar toch is u ewig, en u kies om uit die ewige u deel by ons te kom maak. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. May the Lord hold you and bless you. Vrede.